Hi Graad 12s en welkom by die laaste hersieningsles vir hierdie week. Nandi oorweeg dit om haar haarstyl te verander en besoek 'n plaaslike haarsalon om vas te stel wat dit haar sal kos om haar hare te doen. Sy het 'n keuse tussen haar verlengings of haar ontkrulling. Die foto's hieronder vergelyk ontkrulde hare en haar verlengings. Die koste vir die twee opsies word in hierdie tabel aangetoon. Die koste vir haar ontkrulling is R140 per behandeling, bevochtigingsgel en een haarwas ingesluit, weeklikse haarwas teen R40, bevochtigende gel ingesluit, behandelings moet elke 4 weke of maandeliks herhaal word. Die koste van haar verlenging is R500, een haarwas ingesluit, weeklikse haarwas teen R40, en dan die verlengings hou vir 6 maande of 24 weke. Vraag 1. Bereken die koste van haarontkrullings vir die eerste 4 weke. Gebruik die formule, die koste vir die eerste 4 weke in 'n rand is gelyk aan 140 plus 3 maal die koste van 'n haarwas. Die koste van 'n haarwas is gegee as R40. So dis 3 maal 40. Dit gee vir my 'n koste van 140 plus 3 maal 40 en dit is gelyk aan R260. Vraag 2. Bereken die koste van haar verlengings vir die eerste 4 weke. Gebruik die formule, koste vir die eerste 4 weke in 'n rand is gelyk aan R500 plus 3 maal die koste van haar was wat R40 is. Dit gee vir my 'n koste van 500 plus 3 maal 40 en dit is R620. Nandi wil haar pa oortuig dat die koste van haar verlengings op die lang duur goedkoper sal wees as die koste van haar ontkrullings. Die opgeloopte koste vir elke opsie oor 'n tydperk van 37 weke word in die tabel hieronder aangetoon. Tydperk in weke is 1, 5, B, 21, 25, 29, 37. Die opgeloopte koste van haar ontkrulling is 140, A, 920, 100, of 1440, 1700, 1960 en 2480. Die opgeloopte koste van haar verlengings is 500, 660, 980, 1300, 1920, 2080 en 2400. Ons vraag, bereken die ontbrekende waardes vir A en B. Nou ons onbekende A is die koste vir 5 weke. Nou ons het sopas uitgewerk dat 4 weke gelyk is aan R260. So dis, vir A sal dit wees die koste van 1 week wat R440 is, plus R260, want dis die opgeloopte koste, en dit is gelyk aan 140 plus 260, en dit is R400. Vir B moet ons die tydperk uitwerk. Nou om dit te doen, is dit 920, wat daar die opgeloopte koste is, minus die opgeloopte koste van A, en dan gaan dit vir ons 'n bedrag gee. So, ons het 920 minus 260 is gelyk aan 920 minus 260 is gelyk aan R660.
So hier het ons nou 4 weke. As ons nog 4 weke aftrek, dan is dit R660 minus nog R260 en dit gee vir my 'n bedrag van R400. So dis nog 4 weke. En ons weet dat R400 gelyk is aan 5 weke. So in totaal het ons nou 4 plus 4 is 8 plus 5 is gelyk aan 'n totaal van 13 weke. So die waarde vir B is dus 13. Vraag 4. Watter haarstyl sal oor die eerste 21 weke die goedkoopste wees? As ons kyk na ons tabel, 21 weke is die goedkoopste die haarverlengingsopsie. En dan ons laaste vraag vir vandag. Bereken hoeveel meer Nandi oor 'n tydperk van 37 weke vir haar ontkrulling eerder as haar verlenging sal betaal. Nou die koste vir haar ontkrulling is R2480 en die koste vir haar verlenging is R2400. So die verskil tussen daardie twee sal wees R2480 minus R2400 en dit is gelyk aan R80. Wel ek hoop, julle het 'n heerlike dag verder. Tot 'n volgende keer.